Wat was traumatisch vir jou? Skei, miskraam, kinders wat onder my dak bly nie. Goeters wat oor my geskryf word, wat nie waar is nie. Die eerste drie het baie na by mekaar gebeur, het dit. So, let me rephrase the question. Wat was die meest dramatiese ding wat met jou gebeur het? Dat my kinders nie onder my dak groot geword nie. Want die eerste een het dit veroorsaak. Ja, maar dit is al besluit. Ek leef baie aan, daar leef ek. Denk ek al klein lyfies. En om hulle vast te hou. En ek kom leef op jou bors. It's stolen, it's gone, it's away. It's weg. Dat blij net tieners oor.